Ons lees die oordeenking vir 16 Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is die smart van 'n vriend. Die teksvers vandag kom uit 2 Samuel 1 vers 26. Ek is bedroef oor jou, my broer Jonathan. Jy was baie na aan my hart. Dawid treur oor sy vriend Jonathan. Wanneer 'n mens die teksvers hierbo lees, hoor jy die intense persoonlike smart. Dis eintlik te groot vir woorde. As voortvlugtige was daar nie baie mense met wie hy intieme vriendskappe kon smee nie. Boonop was mense bang om met hom geassosieer te word. Saul se agtervolgingswaansin was wyd bekend. 'n Vriend van Dawid kon ewe maklik in Saul se versier kom. In Spreuke 18 vers 24 staan daar: Maats kan jou breek, maar daar kan ook 'n vriend wees wat nader is as 'n broer. Jonathan was meer as 'n vriend vir Dawid. Hy noem hom 'n broer. Die term boesemvriend verwys na 'n vriend wat jy teen jou boesem, jou bors vasdruk. In ons moderne samelewing is ware vriende skaars. Ek lees van 'n jong meisie wat haar eie lewe geneem het. Sy het meer as 1000 Facebook-vriende gehad. Maar haar laaste Facebook-inskrywing lui dat sy bitter alleen is en smag na net een ware vriendin. Ons moet mekaar oppas en ons vriendskappe koester. Hulle is broos en kosbaar. Christus noem ons sy vriende. Hy wil hê ons siele moet aan hom verkleef wees. Ons moet sy boesemvriende wees, nie blote navolgers nie. Hy smag daarna dat ons ons diepste gedagtes met hom sal deel en vir hom sal sê: U is na aan my hart. Here, ek het U lief met my hele hart. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.